Hallo kinders, ek hoop dit gaan met julle baie goed. Ek was graag vanaand eintlik weer vir julle slaaptyd storie vertel het, maar ek gaan nou na 'n vergadering toe en het nog ander verantwoordelikhede sodat ek bietjie later dalk by die huis gaan kom. So ek wil net so 'n oomblik saam met jou spandeer en jou vertel van 'n mamma wat haar dogter geld in die hand gegee het om 'n paar goedjies by die winkel te gaan koop. Maar die dogtertjie bly vir baie lank weg en die mamma raak baie bekommerd. Het haar kind iets oorgekom? Later dan kom die dogtertjie by die mamma aan en die mamma sê, "Wat het gebeur? Hoekom het jy so lank gevat om huis toe te kom?" Toe sê sy wel sy het een van haar maatjies raak geloop en die maatjie se pop het gebreek. Oosie die mamma, "Tot jy haar gehelp om die pop weer reg te maak?" Toe sê sy nee mamma, ek het net gehelp om te huil. En dit het my net so laat dink kinders dat Partykeer gebeur daar goeders met mense wat ek en jy nie kan regmaak nie. Dit maak net te veel seer. Um, ons kan nie so maklik mense se lewens net regmaak nie. Maar ons kan ons kan saam met mense voel. Ons kan saam met mense huil en saam met mense lag. Inteneer die Bybel sê dis wat ons moet doen. Lag saam met die wat lag en huil saam met die wat huil. 'n Mens noem dit Empatie, dis bietjie iets anders as simpatie. Simpatie is om net jammer te voel vir iemand anders oor iets slegs wat gebeur het. Sien jy my iemand se kat word doodgery deur 'n die motor en en jy's hartseer daaroor, kan jy simpatie met iemand hê. Maar om empatie te hê beteken my eie kat het al doodgery. Ek is alself daardeur. Ek weet hoe pyn dit mense hart en daarom kan ek in daardie persoon se skoene klim en eintlik saam met daardie persoon huil. En kom ek en jy um maak soos hierdie dogtertjie in hierdie storie. Ons wees sulke goeie vriende vir mense. Ons kan nie altyd hulle lewens regmaak nie. Um party mense um se so probleme kan ons nie regmaak nie. Ons het nie so baie geld nie, maar ons kan hulle laat ervaar dat ons regtig luister en saam met hulle voel en saam met hulle deur deur moeilike tye gaan. Kom ons bid saam. Baie dankie Here Jesus dat U met ons nie net simpatie het nie, maar empatie. U het self menskom word, binne in ons velle kom klim, binne in ons skoene kom loop. U weet hoe dit is om mens te wees, om hartseer te wees, om kwaad te wees, om bly te wees, om honger te wees en dorst te wees, om moeg te wees, om gespot te wees, gevloek te word en geboelie te word. U weet self hoe dit is om vermoor te word. Dankie dat ons by u daarom ook kan kom huil en dat u saam met ons huil en dat u ook saam met ons bly is. Ons vra dat u ons ook ehm um, sal seën Here en sal help ook hier aan die einde van die jaar waar ons moeg is en eksamens skryf en wil u vir ons help Here om goeie vriende te wees vir ander. Dat ons ander nie sal seermaak en boelie nie, maar ook nou mekaar in die huis sal luister en, en saam met mekaar sal voel en mekaar sal help. Ge gee ons asseblief vir goeie nagrus en Dank ons vir op en gee ons nuwe krag môre in Jesus se naam. Amen. Right, julle moet lekker slaap.